Luiperd se huis. Luiperd se huis. Olifant, aap, leeu, sebra, renoster, luiperd, bok. Olifant, aap, leeu, sebra, renoster, luiperd, bok. Takke, gras. Takke, gras. Luiperd wil 'n nuwe huis in die bos hê. Al die diere sê hulle sal help bou. Luiperd wil 'n nuwe huis in die bos hê. Al die diere sê hulle sal help bou. Leeu bring takke nader, renoster bring die gras. Leeu bring takke nader, renoster bring die gras. Sebra bou die mure met takke. Sebra bou die mure met takke. Aap maak 'n dak van gras. Bok maak 'n deur met blare. Aap maak 'n dak van gras. Bok maak 'n deur met blare. Toe luiperd daar aankom, is die huis klaar. Toe luiperd daar aankom, is die huis klaar. Luiperd is onvriendelik. Hy sê nie dankie nie. Luiperd is onvriendelik. Hy sê nie dankie nie. Die diere is kwaad vir luiperd. Hoekom kan hy nie vir hulle dankie sê nie? Hulle het so hard gewerk. Hulle moet vir luiperd 'n les leer. Die diere is kwaad vir luiperd. Hoekom kan hy nie vir hulle dankie sê nie? Hulle het so hard gewerk. Hulle moet vir luiperd 'n les leer. Daardie aand gaan olifant, die grootste en sterkste dier, na luiperd se huis toe. Hy breek die huis af. Hy trap dit plat. Daardie aand gaan olifant, die grootste en sterkste dier, na luiperd se huis toe. Hy breek die huis af. Hy trap dit plat. Luiperd skrik. Hy hardloop weg. Luiperd skrik. Hy hardloop weg. Van daardie dag af bly luiperd alleen in die bos. Van daardie dag af bly luiperd alleen in die bos. Sê hallo maatjies by die huis. Hallo maatjies by die huis. Ons verlang na julle.